kinders was stupid vraag. Maar waarna sien julle uit as julle môre klaar maak? Hallo Ben, waarna sien ek uit as hierdie ding klaar is Saterdag môre middag? Die heel eerste ding wat in my kop kom is om Sondagoggend nie met 'n wekker wakker te word nie, om net te kan lê tot wanneer ek wil, om my koffie te maak en weer terug te klim in die bed. Die ander ding waarna ek uitsien is om nie ons noem dit hier force feeding, want mens moet goed eet, soos Gerhard voorheen al gesê het, jy moet goed eet en jy moet drink en jy moet goeie attitude hê. So jy moet baie konsentreer om net as jy klaar gery het, moet jy binne die halfuur dadelik goed eet. En ek sal so bly wees as ek nie dit hoef te doen nie. As ek net kan eet as ek honger is en kan drink wat ek wil. Het is lekker om te sê, eight down, only one to go. Maar het was een lang pad. Lyk my hulle het die ergste gehou vir die voorlaaste dag. Het was een harde dag. Vandag tel definitief as een van die vier hardste dae van die Joburg2C. Maar die dag drie, wat ons vir 9 ure lang weer modder geploeg het en baie hard gewerk het, daar het ons mak gemaakt. So amper enig iets daarna is hanteerbaar. En ek wil net by Annamaria byvoeg, waarna ek uitsien is om môre, as ek by Skaber kom, in die see te duik en net die heel, al die stof van die modder van my af te was. Ek het dit nou al 'n paar keer gevra, maar dat is so harde dag, en jy dink terug na die dag, en jy klim, en jy uithou, en jy sweet, en jy aanhou, en net nie gaan stop nie. Wat motiveer julle om maar dit net aan te hou en aan te hou? Wat laat ons aanhou deur die seer en die pyn en die moegheid en een bult op en ander bult af en dan deed daar maar weer een bult? Soos die Here sê, leef asof jy die wenpaal, die met die wenpaal uitkom, is dit wat ons doen. Dit is so een groot beloning as jy daar oor die wenpaal ry, die wenpaal ry en ek en Gerhard kan high five en ons weet hy is in die kassie. En die ander ding is natuurlijk, dit is so lekker om vir een hoër doel te ry. So, as mens dalk dink jy wil ophou, dan dink jy nie, daar is baie mense wat jou staat maak en jy doen hierdie om baie mense ook te kan help. So dit is vir ons een baie groot motivering.